Goeiemôre en baie welkom bij ons eerste Eekerk Lewendige uitsending, preek uitsending vir 2021. Baie welkom en baie dank dat jy inskakel reg oor die wêreld. Ons hoop ook so dat vir jou en jou familie en vriende te voorspoedig in die nuwe jaar is. Kom ons sit net so, dan gaan ek vir ons voor en dan bid ons saam. Here, dankie vir die geleentheid, vir die voorreg wat ons het om weer eens by mekaar te kom in 'n nuwe jaar. Dat ons weet, U is nog steeds by ons, Here, U is 'n liefdevolle, genadige God. Ons kan vir U dankie sê daarvoor. Here, dankie dat ons by mekaar kan wees digitaal, reg oor die wêreld en kan weet ons is familie, as geloofsfamilie is by mekaar, waar ons by mekaar gekom het vanoggend met die een doel, het ons om U woord in ons harte in te kry, Here, en te vra wat is U wil vir ons lewe en hoe kan ons 2021 'n jaar maak wat op die hakke van U Seun, ons Verlosser, deur Jesus Christus geleef is. Amen. Hierdie tyd van die jaar, 3 Januarie, is ons of baie bly dat 2020 verby is, of ons is alreeds 'n nuwe plan en ons maak voor nuwejaar voorneme vir die jaar wat kom. Ons beplan op wat is ons drome, wat is ons hoop, waarna werk ons vir 2021. Ek wil vanoggend met daai selfde vraag dit na God se woord toe vat. Ek wil vra, hoe sal dit lyk as ons 2021 op die hakke van Jesus leef? Dit is hierdie tyd van die jaar wat ons uit en uit moet vooruit bepaal en vra, hoe gaan ons jaar lyk? Waarvoor gaan ons werk? En ons as gelowiges, as Christene, volg Jesus. Dit weet ons allemaal. En Jesus is ons metafoor, hy is ons beeld wat ons volg, hy is die persoon wat ons volg. En so wil ek graag dit na die Bybel toe vat en ek wil so saam kyk vanuit die Lukas Evangelie, waar Jesus vir ons baie duidelik wys hoe hy leef, en waar ons dan die vraag vra, hoe sal dit lyk as ons 2021 leef op Jesus sake soos hy geleef het in die Lukas Evangelie. En ons sal begin deur die eerste gedeelte of die eerste keer waar Jesus in die Lukas Evangelie praat. So die tyd wat verby is, miskien is dit vir ons allemaal nog naby aan die lyf, die feesmaal, die kerstetes wat ons gehad het, nuwejaarskuiers. Dit was dalk nie altyd so lekker met die inperkings waar ons dan sit nie. Vergewe tog vir die vliegtuig. Maar as ons na Jesus se geboorte kyk in die Lukas Evangelie, dan sien ons 'n baie unieke verhaal. Dis verhaal waar Jesus as 'n 12-jarige seun in die tempel is. En ek wil graag dit ons beginpunt maak om te vra, hoe kan dit ons beginpunt wees? Ons rigting bepaal vir 2021. Waar ons dan kan kyk hoe Jesus hierdie leef. Nou lees ek vir ons graag saam uit Lukas 2 vanaf vers 41. Jesus se ouers het elke jaar vir die Paasfees Jerusalem toe gegaan. Toe hy 12 jaar oud was, het hulle weer soos gebruiklik daarin gegaan vir die fees. En toe die feesdae verby was, het sy ouers die terugreis begin, maar die kind Jesus het in Jerusalem gebly sonder dat hulle dit geweet het. Omdat hulle gedink het hy is by die reisgeselskap, het hulle dag lank gereis voordat hulle hom onder die familie en bekendes begin soek het. Toe hulle hom nie kry nie, het hulle omgedraai na Jerusalem toe op soek na hom. Na 3 dae het hulle hom by die tempel gekry waar hy tussen die geleerdes sit en hulle luister en hulle uitvra. Almal wat hom gehoor het was verbaas oor sy insig en sy antwoorde. Toe sy ouers hom sien, was hulle versla en sy moeder sê vir hom, "Kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, ek, jou vader, het met angs na jou gesoek." Vers 49. Maar Jesus antwoord hulle, "Waarom het u na my gesoek? Het u nie geweet dat ek besig moet wees met die dinge van my vader nie?" Hulle het nie begryp wat hy daarmee bedoel het nie. Toe het hy saam met hulle na Nasaret toe teruggegaan en hy was aan hulle onderdanig. Sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar en Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei en guns by God en die mense toegeneem. So dit is vir ons 'n goeie begin vir die jaar, as ons vra, maar hoe sal 2021 lyk as ons op die hakke van Jesus leef? As dat ons gaan kyk na die begin van Jesus se lewe, en nie in sy geboorte nie, 12-jarige seun, waar Jesus vir ons hierdie eerste rigting wys, 'n roete kan bepaal, hoe ons kan leef vir 2021. En wat belangrik is, ek gaan nie die gedeelte uitklaar nie, want dit is 'n eenvoudige gedeelte, vergewe my, is 'n gedeelte wat maklik verstaanbaar is, wat baie duidelik is, maar daar's 'n baie belangrike vers wat Jesus vir ons hier gee. En dit is ons
eerste twee richting aanwijzers, routebepalers, wat Jesus vir ons gee. En dit is vers 49. En dit is een, Jesus sê, het jy nie geweet ek moet bezig wees, of ek is bezig met die dinge van my Vader nie. So dit is ons eerste routekaart, richtingwijzers vir 2021, as ons op Jesus sake beleef. Jesus gebruik baie intieme woord, dit is my Vader. So een, ons sien Jesus weet wie hy is, maar hy weet ook sy verhouding, en wat sy verhouding hy staan met God. So ons eerste richtingwijzer, mag ons in 2021 in ons persoonlijke intieme verhouding met God oefen, zodat ons ook kan staan en sê, maar het is ons Vader, het is my Vader, ek ken hom persoonlijk. God is nie iemand wat ver en onszelf wegsteek vir ons nie. God is Immanuel, ons het nou net weer beleef in die kersttijd, hy is by ons. Hy is ook so lief, meer lief vir ons in die sin dat hy sy gees in ons harte uitstort. So God is nie God wat wegkruip nie. God openbaar homself, hy openbaar hom elke oomblik van elke dag in ons levens. En hoe kan ons in die intieme verhouding met God groei? En die tweede richtingwijzer is, mag ons ook bezig wees met die dinge van ons Vader. Mag ons ook in 2021 bezig wees met die dinge van God. Nou, dit is my twee belangrike beginpunte, want ek gebruik altyd die verhouding of die beeld skiet bietjie kort, want het is een aardse wereldse beeld, maar ek sê altyd, indien jy in een verhouding staan, een goeie, intieme, persoonlijke verhouding met iemand, jou echtgenoot, jou kinders, jou ouders, dan leer jy die persoon ken. So, door die lewe saam te doen, door tyd saam te spandeer, door die lewe saam te doen, jou die foute te maak en koppe te stamp en te beklei, leer ons mekaar ken. Leer jy wat haar of sy wil is. So die rede hoekom ek dit sê is, indien ons een eerste richtingwijzer van ons verhouding met God groei, dan wil hoe meer ons tyd met God spandeer, hoe dieper ons in die verhouding met God staan, hoe meer ons hom persoonlik leer ken, hoe meer word sy wil aan ons bekend, wat ons meer hom ken. So dit is hoe ons moet vra, maar hoe lyk die dinge, waarmee moet ons bezig wees as ons met God se dinge, God se besigheid, God se wil wil bezig wees? Dan moet ons eerstens nader aan God beweeg. Hoe nader ons dan beweeg, hoe meer word het aan ons geopenbaar gewys. En dis wat Jesus hier vir ons wys. En as ons dan op Jesus se hakke volg vir die rest van sy aardse bediening, dan wys Jesus juist vir ons hoe lyk hierdie dinge van God. En ons hoef nie verder te gaan, ons plaai net 'n paar bladsye om in Lukas 4. Dan lees ons waar Jesus nou 18 jaar later, dan waar Jesus se aardse bediening het so begin rondom die 30s, en hy was nou 12 in die tempel. So Jesus se eerste publiek optrede, sy eerste preek in Lukas 4, lees ons hierdie dinge van God waarmee Jesus met besig is. Ons lees Lukas 4 vanaf vers 16, ek gaan dit nie lees nie, maar gaan verduidelik in 'n gedeelte lees. Jesus is in Nasaret, soos sy gewoonte was, het hy na die sinagoge toe gegaan. Dit is sy kans om voor te lees, en hy lees toe die boekrol Jesaja uit, en hy lees vanaf vers 18 in Lukas 4. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die evangelie, die goeie nuus, aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep, en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Net daar het hy boek toegemaak, amptenaar teruggegee, en hy het gaan sit. Toe sê Jesus, vandag is hier die woord, wat julle nou net gehoor het, vervul. So ons hoor baie duidelik, wat is hier die dinge van God, waarmee Jesus met besig is. Jesus se hele identiteit, sy hele roeping, sy hele missie is gegrond daarin. Hy met goeie nuus die evangelie van God se koninkryk verkondig. Die genadejaar van die Here verkondig. En ons sien eintlik ook al reeds bietjie vooruit van aan wie word dit verkondig. Vir wie is die koninkryk? Dis aan die armes, dis aan die kreeples, aan die blindes. En as ons bietjie verder lees, ons kan gaan lees in Nasaret word Jesus, hy maak hulle kwaad en hy jaag hom uit die dorp uit. En Jesus gaan na Kapernaum toe en daar doen Jesus klomp wonders en hy genees mense. En dan vanaf vers 42 lees ons weer hierdie baie belangrike woorde van hierdie dinge waarmee Jesus homself besig het, God se dinge. Ons lees in vers 43, maar Jesus sê vir die mense Kapernaum wat hom wou hou by hulle, ek moet ook aan die ander dorpe die evangelie of die goeie nuus van God se koninkryk gaan verkondig, want daarvoor is ek gestuur.
So baie duidelik, ons lees in Lukas 2, hierdie dinge waarmee God, ag Jesus homself moet besig hou. God se dinge, sy Vader se dinge. Vanuit hierdie verhouding het hy identiteit. En daai identiteit bepaal, hy is gestuur. Dit is sy missie, sy doel, om die koninkryk van God gaan verkondig. So is eintlik nie geheim nie. So as ons onsself afvra, as ons op die hakke van Jesus leef in 2021, dan moet ons dan mos nou ook die koninkryk van God verkondig. En ons kan die rest van die Lukas evangelie gaan lees, want elke keer as Jesus met iemand praat, elke keer as hy iemand genees, elke keer as hy iemand eet, elke keer as iemand raakloop, dan is hy besig om die koninkryk van God te verkondig. Maar as een gedeelte wat ek graag by vandag wil stilstaan, wat ek wil dit op 'n manier noem 'n samenvatting is, 'n belangrike samenvatting van hoe God se koninkryk nie net lyk nie, want ons kan dit gaan lees in Lukas 13. Dis die gedeelte waar Jesus klomp gelykenisse vertel van hoe God se koninkryk lyk en werk. Maar Lukas 14 is vir ons 'n belangrike gedeelte vandag, want ons wil weet, okay, vir wie is die koninkryk? Met ander woorde, as ons in 2021 op die hakke van Jesus loop, en ons groei in 'n persoonlike verhouding met God, en ons is besig met sy dinge, met sy wil vir ons lewe, en ons verkondig sy koninkryk, met wie moet ons onsself omring? Aan wie moet ons hierdie koninkryk verkondig? Dit is die vraag wat Lukas 14 ons mee help. En dan ook 'n vierde een van hoe? Hoe gaan dit lyk as ons op die hakke van Jesus loop 2021 en ons verkondig, leef die koninkryk van God? So ek lees vir ons vanaf Lukas 14 vers 1. 1 gee ons net, ek wil dit lees as 'n vers om te sê, en die Engelsman sal sê, it sets the scene, dit verduidelik net vir ons die hele konteks van waarmee Jesus nou besig is. Op 'n Sabbatdag, toe Jesus na die huis van 'n vooraanstaande fariseer toe gegaan het om daar te eet, het hulle hom fyn dopgeneem. Soos belangrike konteks van, hy is by 'n vooraanstaande fariseer. Dis die mense met wie hy hier in gesprek tree. Tweedens, hy is besig om te eet, hy is aan tafel saam met hulle. En dan lees ons in vers 7. Toe Jesus merk hoe hulle die voorste plekke of die ereplekke by die ete uitsoek, vertel hy aan die genooides die volgende beeldryke verhaal of gelykenis. As iemand jou na 'n bruilof toe uitnooi, moet jy nie sommer op die voorste plek gaan sit nie. Dit kan net wees dat die gas hier iemand uitgenooi het wat belangriker is as jy. Dan sal hy wat julle albei uitgenooi het na jou toe kom en sê, gee bietjie die plek af vir hierdie man. Jy sal dan tot jou skande die agterste plek moet gaan inneem. Maar as jy uitgenooi is, gaan sit liewer op die agterste plek. Wanneer die gas hier kom, sal hy vir jou kan sê, vriend, kom sit hier voor, dan sal jy in die agting van al die gaste styg. Dis 'n belangrike vers. Elkeen wat homself verhoog of wat hoogmoedig is, sal immers verneder word. En elkeen wat homself verneder of wat nederig is, sal verhoog word. Soos 'n gelykenis wat Jesus vertel as hy sien hoe die fariseërs optree aan rondom die etenstafel. Nou, 'n belangrike bril of verwysingsraamwerk waarna ons hierdie verhaal moet lees of na kyk is 'n sosiale, ons praat maar van 'n stelsel van die antieke tyd wat hulle praat van eer en skaamte. Die Engelse is honor and shame. So dis 'n baie belangrike sosiale norm waarbinne in Jesus hier optree. Nou wat dit behels is, eer is 'n verskriklike belangrike statussimbool. Dis 'n belangrike iets om na te streef. Nou wat dit beteken is, eer kan wees jou die familielyn waarin jy groot geword het, die tipe werk wat jy het, die inkomste, jou ekonomiese status, en dan natuurlik ook jou enige gebrek wat jy lyk. So as jy verlam is of 'n fisiese gebrek het, dan val jy af op die leer van eer. Nou dit is, ek wil sê, op 'n manier, 'n ekonomiese manier ook hoe mense hierna kyk. Maar dit beteken, indien jy iemand uitnooi na 'n ete toe, dan gee jy hom die ereposisie. Dis een langs die gas. So hierdie verhaal gaan oor bruilof, so jy sit langs die bruilofspaar. En dan is dit 'n ereposisie. So hoe kan jy dan vir iemand dankie sê vir hierdie ereposisie? Die manier is nie soos ons wat dankie sê nie. Maar dit is van, ek sal later vir jou die eer teruggee, deur jou ook te nooi na 'n bruilof toe of na 'n ete toe of na 'n feesmaal toe. Dan sal ek jou dalk op die ereposisie laat sit. So dan sê ek vir jou dankie deur terug eer te gee.
want jy het my in publiek op een hoë sosiale status laat verskyn. Jy het my eer gegee. Ek sal later vir die eer teruggee. Ek kan dit doen deur vir jou te sê hoe vir ander mense hoe wat so wonderlike mense is. Dan kan ek so op sosiale manier ook jou eer, jou status gee, 'n ere status gee in die manier hoe ek optree. Maar nou kyk Jesus na die Fariseërs en sien hy, maar almal spring vir die ereposisie. En dan sê hy die belangrike vers, vir die wat homself, wel was dit vers 11, elkeen wat hoogmoedig is, vergeet hom nie, of wat homself verhoog, sal verneder word, en elkeen wat nederig is, sal verhoog word. Maar nou wat, kom ons lees die gedeelte verder, en lees ons wat sê Jesus nog vir ons, vers 12, hy het ook vir die gasheer gesê, as jy in die middag of in die aand een maaltijd gee, moet dan nie jou vriende of broers of familie of ryk bure uitnooi, sodat jy waarschijnlijk ook weer uitnooi en jou op die manier vergoed nie. Precies wat ek nou verduidelik het. Moet nie net mense uitnooi wat jy die eer kan teruggee. En sê vers 13, nee, as jy feestmaal gee, nooi dan armes, krepeles, verlamdes en blindes. Klink het nie soos Lukas 4 nie? Jy kan jou gelukkig ag dat hulle niks het om jou mee te vergoed nie, want God sal jou vergoed vir die opstanding van die wat reg gedoen het. Een van die wat aan tafel was, een van die mede-fariseers, het gehoor en vir Jesus gesê, gelukkig is die man wat aan die maaltijd in die koninkryk van God kan deelneem. Daar is 'n belangrike metafoor, beeld, uitspraak wat hulle in die antieke tyd gehad het, waar hulle die hemel, die ewige lewe met God, vergelyk het met 'n feestmaal, 'n groot ete waar God die gasheer is. En as ons net die posisie kan hê aan tafel, het ons alreeds die ewige lewe gekry by God. En as jy hierdie feestmaal, die ete, waar daar nie meer trane is, en ons trane word afgevier, die pyne is nie meer daar nie, en ons is by die ewige lewe, gelukkige feestmaal, vier feest by God. So die fariseer koppel hierdie ete met hierdie feestmaal, die ewige lewe, die koninkryk van God. Toe sê Jesus vir hom in vers 16, daar is 'n man wat 'n groot maaltijd gegee het, Jesus vertel nog 'n gelykenis, en hy het baie mense uitgenooi. Toe die maaltijd gereed was, stuur hy sy slaaf om vir die genooides te sê, kom, die maaltijd staan klaar. Maar hulle allemaal begin toe die een na die ander verskoning maak. Die eerste sê vir hom, ek het 'n stuk grond gekoop en is noodsaaklik dat ek uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my asseblief. Ander een sê, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my asseblief. Nog 'n derde een of die derde persoon sê, ek is pas getroud, daarom kan ek nie kom nie. Die slaaf kom terug en vertel dit alles aan sy eienaar. Toe word die man kwaad en hy sê vir sy slaaf, gaan uit na die strate en die gangetjies, die steegies van die stad en bring die armes, die krepeles, die blindes en verlamdes hierheen. Later kom die slaaf en sê, meneer, die opdrag is uitgevoer en daar is nog steeds plek. Toe sê die man vir die slaaf, gaan uit na die paaie en die voetpaaikies wat buite die dorp is en dring by hulle daarop aan, vergewe my, om in te kom, sodat my huis vol kan word. En het verseker ek julle, nie een van die mense wat genooi is, sal sy mond aan my kos sit nie. So Jesus is baie, in die gelykenis, vat hy hierdie wat die fariseer gesê het van, as ons net in die feestmaal, in die ewige lewe, die koninkryk van God mag wees. En dan vertel Jesus hierdie gelykenis, wat uit en uit beeldspraak is van God, is die gasheer. En hy het 'n feestmaal, die koninkryk van God, is alreeds hier. Want Jesus is die seun van God. Jesus is die een wat gestuur is, wat die koninkryk van God kom inlyf. En die slaaf, of wat vir die gasheer, die gaste nooi, is Jesus. Of Johannes die Doper kan ons dalk maar ook sê, want hulle is die mense, die koninkryk van God, voortbrei, die pad gelyk maak, gereed maak vir die mense. Nou die reaksies of die verskonings van die drie gaste is baie belangrik. Ons kan maar praat van, twee is dalk bietjie swak verskonings, een is dalk geldige verskoning. Maar die eerste een sê, ek is jammer, ek het eiendom gekoop, grond gekoop, ek moet daarna gaan kyk. So dis eiendom. Die tweede persoon se verskoning is, ek het pas osse gekoop. Ek wil graag hulle gaan uittoets. So dis, die werk is belangrik. Die derde persoon sê, ek is getroud. My familie is belangrik. Ek kan nie na die feestmaal toe kom.
So as ons dit koppel met die gedeelte wat ons vroeger gelees het van die waarskuwing van hoe jy jou eie eer, jou eie hoogmoedigheid bepaal, is die vraag, bepaal jy jou eer, jou aardse gelukke aan die bates wat jy het, die eiendom wat jy het, die werk wat jy het, of dalk die status of die sukses van jou familie? Want is wat Jesus hier vir die fariseers waarskei, hy sê, God het gekom in die koninkryk, die feestmaal is gereed, maar julle eer is met wêreldse standaarde, dit maak jou so blind, dat jy nie Jesus herken, dat jy die koninkryk mis. En Jesus waarskei ons, en die godsdienstige leiers om te sê, wat is moontlike struikelblokke, wat maak dat jy die koninkryk van God, die feestmaal van Godse koninkryk mis? Misschien is ons so bezig om te werk aan ons bates. Misschien is ons so bezig om te werk aan ons werk, aan een vocation, ons beroep. Misschien is ons so bezig om seker te maak dat ons familie sukses het, dat ons die koninkryk van God mis. So dit is een waarskuwing. Maar as ons onszelf vra, die eerste vraag ons gevra het, hoe sou het lyk as ons in 2021 op die hake van Jesus leef? En ons vra onszelf af, maar aan wie verkondig Jesus hierdie koninkryk? Hoe lyk die koninkryk? Vir wie is dit? Dan sien ons juist dat Jesus gekom het om mense in te sluit, nie uit te sluit. En het is nou teenoor die fariseers, die godsdienstiges van die tyd, want hulle sluit mense uit, want hulle lyk nie soos ons nie, hulle glo nie soos ons nie, hulle het nie die status soos ons nie, hulle kan nie ons die eer, die status teruggeen nie, so hoekom het ek hulle nooi? Maar God kom en sê, ek het juist my seun gestuur om dit, om die mense te nooi wat dit nie kan terugbetaal. Dit is genade. Niks wat God vir my nou gegee het, kan ons ooit voor genoeg dankie sê nie. Ons kan dit nooit terugbetaal nie. Maar God is so goed, so liefdevol. Hy gee dit vir ons. So ons het deel aan hierdie koninkryk, hierdie nuwe realiteit, hierdie nuwe wêreld waar God sy seun vir ons gestuur het, waar ons 'n nuwe identiteit het, waar ons as Christene deel kan wees van die ewige lewe saam met God. En as ons op die hakke loop, Jesus volg, dan moet ons ook in 2021 meer mense insluit as uitsluit. Ons moet dan ophou begin kuier net met die mense wat soos ons glo, of ophou met die mense kuier wat lekker kuiers vir ons kan teruggee, maar om dalk juis vir die armes, vir die kreupeles, die mense wat dit nie kan bekostig nie, die mense wat dit nie verdien in wêreldse termen, die mense wat nie status het met wêreldse standaarde nie, dis juist vir hulle, vir wie die koninkryk van God hier is. So, Jesus het gekom, en hy is gestuur deur God, om vir almal die geleentheid te gee, om deel te hê aan Godse koninkryk. Jy moet net jou lewe Godwaarts heroriënteer, as jy deel van Godse koninkryk. So die vierde rigtingwyser vir 2021, so het gesien, die eerste is, mag ons ons persoonlike verhouding met God verdiep, versterk, sodat ons kan bewus raak en besig wees met die dinge van God. Ons het gesien, dit is om die koninkryk van God te verkondig, te wees, te leef, en ons het gesien, dit is om in te sluit, mense in te sluit, nie uit te sluit nie, om soos Jesus mense raak te loop wat genade kort, om mense raak te loop en hulle te nooi vir etes wat nie kan nie, om genadig, om Godse genade te wees, te wys vir die lewe. En natuurlik om versigtig te wees, en ek het dalk na hart gesê, maar ekonomie, die ekonomiese standaarde van die werk, die bates en familie, mag dalk moontlike struikelblokke wees. So, dis nie vir God sê, ons mag nie hard werk nie, of ons mag nie ons familie as belangrik ag nie, nie. Maar as dit 'n struikelblok raak en maak dat dit seker maak dat ons mense uitsluit in plaas van insluit, dan raak dit 'n struikelblok. So vir God is dit eerder belangriker om te sê, hoe kan ek my bates, my rykdom, my status, my eer van my familie, my werk gebruik om mense in te sluit, deel te maak van Godse koninkryk in plaas van uitsluit. Dit is hoe dit lyk as ons op die hake van Jesus loop in 2021. En die laaste en die vierde een is alreeds ingesluit in die hele gesprek. As jy die evangelie van Lukas gaan lees, dan gaan jy baie vinnig agterkom, Jesus is of op pad na ete toe,
of hy is baie ete, of hy is op pad terug van die ete af. So baie belangrike manier, en juist hierdie gedeelte, juist die vergelyking van hoe hulle die koninkryk van God sien, is met die feestmaal, is met die ete. En dink terug, dalk is dit te naby aan die lyf, ons kersetes, ons nuwejaarsetes, en ons sukkel nog om dit dalk 'n bietjie af te kry. Maar mag ons in 2021 meer etes hê? Hoor my mooi, nie meer eet nie, maar meer feesvier. Mag ons geleenthede om ons skep, mag ons bewus raak van God se teenwoordigheid om ons en feesvier en saam met mense brood breek. Mag ons besef op die eenvoudigste manier van ons eenvoudigste behoeftes bevredig van eet en ietsie drink, is God by ons. God is so lief vir ons, hy is by ons as ons saam feesvier, saam eet. Mag ons dalk in 2021 bereid wees om saam met ander mense te eet as wat ons standaard mee saam eet. Mag ons dalk vreemdelinge nooi wat nie soos ons glo nie. Mag ons dalk ander type mense nooi dat ons nie gereeld nooi vir ete nie. Want in daai ete is ons maskers, ons sosiale maskers, nie COVID maskers nie. Is ons letterlike en figuurlike maskers, dis wat ek soek, val weg. En dan, waar ons mekaar in die oë kan kyk rondom 'n bord kos, dit is wanneer ons kan God raak sien in mekaar se lewe. Dit is waar mense die genade, die liefde van God beleef. So mag ons in 2021 meer fees vier, meer kere geleenthede skep om saam met mense brood te breek, wat mense te eet. My gebed vir 2021 is dat ons die hakke van Jesus loop. Mag ons persoonlike intieme verhouding met God aan oefen. Mag ons bewus raak en besig wees met die dinge van God in 2021. Mag ons God se koninkryk uitbou, want dit is wat God wil hê ons moet doen. Ons het soveel keer opdragte wat sê, gaan verkondig die koninkryk van God. Ek en jy moet dit doen. Mag ons bewus raak van die struikelblokke wat verhoed dat ons dit doen. Dat ons eerder op aardse, wêreldse maniere eer, status, sukses meet, in plaas van God se ewige lewe. In plaas van God se opdrag wat hy in ons elkeen se harte geplaas het om te sê, sluit mense in, nie uit nie. Mag ons saam fees vier met mense vir klein, geringste dinge. Mag ons saam met mense brood breek, mag ons saam met mense eet. Mag ons altyd 'n ekstra tafel aan die plek, 'n ekstra plek aan tafel dek. Want dit is waar God sal opdaag en teenwoordig sal wees en saam met ons kan feesvier. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om reg oor die wêreld saam te kan sit, saam te kan gesels en weet U is by ons. U is so goed vir ons, U is so liefdevol, Heer, dankie. Heer, ons verdien nie U goedheid nie, ons verdien nie U genade nie, ons verdien nie om deel te aan U koninkryk nie. Maar Here, U is so liefdevol, U het ons deelgemaak daarvan. Mag ons nooit vanuit aardse maniere mense uitsluit wat U oopgesluit het of ingesluit het nie. Mag ons juis begin uitreik na die mense wat nie soos ons dink nie, nie soos ons glo nie. Nie soos ons eet nie, nie soos ons werk nie, nie saam met ons werk nie. Nie dieselfde sukses het soos ons nie. Dalk meer sukses het as ons. Maar help ons om op 2021 op die hake te leef. Help ons om U koninkryk uit te bring. Help ons om saam met mense die lewe te doen, om mense raak te loop en U ook raak te loop in hulle lewens. Here, mag ons in 2021 meer fees vier, mag ons meer teenwoordig bewus raak van die teenwoordigheid van die liefde van die genade. Kan ek maar na U toe neerkom en sê Here, dankie. Dankie vir die goedheid, dankie vir die genade. Amen. Baie dankie dat jy saam gekuier het. Mag dit 'n voorspoedige nuwe jaar wees en mag dit 'n wonderlike week wees. Dien nie op vakansie is, asseblief geniet dit nog. Anders sien ons mekaar volgende